Psalm 120. 'N bedevaartslied. Ek roep die Here aan in my benoudheid en hy verhoor my. O Here, red my siel van die valse lippe, van die bedrieglike tong. Wat sal hy jou gee? Of wat vir jou daaraan toevoeg, o bedrieglike tong? Skerp pijle van 'n held, saam met gloeiende kole van besembosse. Wee my dat ek as vreemdeling vertoef in Mesig, dat ek by die tente van Kedar woon. Te lank al woon my siel by die wat die vrede haat. Ek is vredelievend, maar as ek spreek, is hulle op oorlog uit.